Goeiemôre. Baie welkom vanoggend by die erediens. Die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan. Verlede naweek het ons dit gevier dat Jesus aan die kruis gesterf het vir ons sondes, dat hy die dood uit opgestaan het, dat die graf leeg is en dit beteken vir ons allemaal geweldig baie dat ons dit kan weet. Ek het nou 'n teks saamgebring uit Psalm 118 uit, wat vir ons herinner dat in die Ou Testament het ons al die belofte gehad dat daar iemand sal kom, die klip wat hier die bouwers afgekeer is. Juist hy het die belangrikste klip in die gebouw geword. Dit is deur die Here gedoen en dit is 'n wonder in ons oë. Hierdie dag is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Die Jode het op die Saterdag Sabbat gehou. Ons Christene op die Sondag, ons spesiale dag wat ons stil raak voor Here. En die rede daarvoor is omdat Jesus opgestaan het op 'n Sondag. Dit is hoekom ons die skuif gemaak het van die laaste dag van die week na die eerste dag van die week op die Sondag. Broers en susters, genade en vrede van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons is baie bewus van die oorlog in Oekraïne en oor Paasnaweek hulle in Kiev 'n spesiale koor by mekaar gemaak, so dit is nie 'n koor wat altyd saam sing nie, hulle het maar spesiaal vir Paasnaweek by mekaar gekom en ek gaan nou geleentheid gee dat ons luister na 'n lied wat die koor sing hier oor die Paastyd. En voordat ons die lied gaan luister, het hulle so 'n bietjie getuienisse van wat Paastyd vir hulle beteken. So kom ons luister dan na, en dan luister ons ook na die lied, waarin hulle die Here verheerlik. The choir is made up of people from many churches, many of them of refugees. I'm from Kyiv. I sing because I want to glorify God. Easter gives us hope that we will live forever with God. Singing, like probably nothing else, really unites us in our common or joint worship of the Lord. Мені здається, зараз як ніколи час взивати до Бога, співати і прославляти Його ім'я, тому що в цьому наша сила. With the war, celebrating the resurrection, meaning for us now, life above death, good above evil. I don't know when finish my life, but I know that God and His Son rises with me. Thank you.
Maar die mense wat nou nie deel is van daai tyd nie, sal nie alles verstaan het nie. Maar ons het mense wat ons kan help daarmee. So weet net daar is taal en openbaring wat jy nie dadelik gaan snap nie, maar dis nie die einde van die wêreld nie. Ek het net gepraat van die skildery. Die derde en die vierde is amper die belangrikste van die wenke wat hy gee. Die vierde wenk wat hy gee is dat openbaring gaan nie oor om greep te kry op eindtye en om te weet wanneer gaan wat nou gebeur en hoe gaan die wêreld aan sy einde kom nie. Openbaring gaan oor 'n lewende God, drie enige God wat gewen het, wat wen en wat gaan wen. So Openbaring is 'n oorwinningstriomfbrief wat vir mense wat in baie moeilike tye is, 'n prentjie vir hulle wil oopmaak, wat hulle vol met hoop, wat hulle laat dink maar daar is 'n toekoms. Ons kan vorentoe gaan saam met die Here. En dan die laaste een, Jaap Steef van Joubert ons baie om te sê dat Openbaring is 'n boek, 'n brief wat tussen tyd in ruimte heeltyd beweeg. So as 'n mens die brief van Openbaring lees, dan begin hy by die hemelvaart van Jesus Christus en die boek gaan oor die hele tyd tot die wederkoms van Jesus Christus. En 'n mens moet dit heeltyd in gedagte hou dat Openbaring gaan nie net oor die wederkoms van Jesus Christus nie. Openbaring gaan vir die mense aan wie Johannes skryf om hulle te help in die eeu na Christus se geboorte. In daai tyd wil Openbaring vir hulle help. Maar Openbaring praat ook tot die wederkoms van Jesus. En deur al die tye van Jesus se hemelvaart tot sy wederkoms, help Openbaring vir gelowiges. Wil hy altyd vir ons help om dieselfde te ervaar wat die mense ervaar het aan wie Johannes skryf. Troos, bemoediging, aanmoediging. Dat ons 'n visie het op die toekoms. Maar dis ook in ruimte is Johannes tussen die aarde en die hemel heeltyd. So mense moet nie verbaas wees as Johannes een oomblik met gemeentes, konkrete gemeentes daar in Klein-Asië, hy is besig om te praat oor die lewe van elke dag. En dan die volgende oomblik dan sy in die hemel. En dan sy weer terug op die aarde met die stryd wat daar is tussen die kerk en die boosheid. En dan sê die in die hemel, so ons moet nie verbaas wees oor Openbaring, dat ons nog al redelik vinnig van die aarde hemel toe en terug kan beweeg, en dit kan heeltyd gebeur. Maar dit is die grense, die aarde, die hemel, die hemelvaart van Jesus en die wederkoms van Jesus. En tussen daai ruimte en tyd, daar beweeg die boek Openbaring. Daar sê ek nou wat ek al reeds gesê het, dat wat Openbaring wil doen, is om niemand bang te maak en vol vrees te maak oor 'n tyd wat vir ons wag. Ons beleef Openbaring nou. Die mense in Johannes se tyd het dit toe beleef en mense deur die eeue gaan dit heeltyd beleef, dit waaroor Openbaring praat, dat daar 'n stryd is tussen die hemel en tussen die hemel die Here en die aarde die bose. Die aarde nie die mooi moeder aarde nie, die aarde die bose aarde. En die boosheid wat besig is om Jesus te probeer aanval en omdat hulle hom in die hande kan kry nie vir ons, vir die kerk aanval. So Openbaring wil ons as gelowiges versterk. Dit wil vir ons sê, moenie toelaat dat jou omstandighede jou laat uitsak uit die geloof uit. Dis juist geloof, dis juist jou verhouding met die Here wat jou deur hierdie tyd gaan vind. En daarom moet jy volhard, jy moet getrou bly, jy moet naby aan die Here bly. Jy moenie uitsak nie. Maar aan die ander kant, moet jy ook nie dink dat die wêreld om jou en die konings van hierdie wêreld, die heersers van hierdie wêreld, dis nie Putin en die VN en NAVO wat die antwoorde gaan gee vir hierdie wêreld. Dis nie hulle wat vir ons vrede gaan bring in 'n mooi toekoms nie. En daarom moet ons ook heeltyd vir onsself sê, dis goed, ek is 'n burger van die Republiek van Suid-Afrika, ek gehoorsaam die landswette. Ek is onderhoorig aan die staat, ek kom doen alles wat 'n burger moet doen, maar ek is in die eerste plek 'n burger van die hemel, van God se koninkryk. En waar hierdie twee burgerskappe in stryd is met mekaar, nie vir nonsens of onbenulligheid nie. As die staat vir my vra om iets te doen, dan soek ek nie skoor met hulle nie. Ek doen wat hulle doen, hulle kom ook van die Here af en hulle moet ook gehoorsaam wees aan die Here. Maar dit is wat met Johannes se mense gebeur het. As die staat my eintlik wil dwing om hulle te vertrou en van hulle my hulp te verwag, my vrede en my toekoms,
en nie meer op die Here te vertrou nie. Om te sê dat die staat vir my gaan gee wat ek nodig het, nie die Here nie. Dan sê Johannes, nou moet jy kies om nie saam met die stroom te gaan en die staat te volg en te vertrou nie. Maar om te sê hier moet ek 'n streep trek. Ek volg die Here. Selfs vir die prys wat dit dalk van jou kan vra, soos dit van hom gevra. Kom ons luister saam na Openbaring 1 vers 4 tot 8. Ek gaan nou 'n bietjie met byklank is, moet nou nie skrik nie, maar kom ons luister na hierdie opname van die teks. Van Johannes aan die sewe gemeentes in die provinsie Asië. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie. Die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak. Priesters vir God sy Vader. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Kyk, hy kom in die wolke en al die mense sal hom sien, ook hulle wat hom deur dood het. En al die volke van die aarde sal oor hom in selfverwyt weekla. Ja, dit is seker. Ek is die Alfa en die Omega, sê die Here. Hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Kom ons raak vir 'n oomblik saam staan, kom ons by die Here. Hemelse Vader, 2000 jaar gelede het U vir 'n gewone Johannes daar op die eiland Patmos ingenooi in U binneste wêreld. En U het vir Johannes gesigte laat sien en dinge laat besef en dink. En hy het geweet dit kom van U. Hy het geweet dat dit is U seun Jesus Christus wat dit vir hom openbaar. Wat vir U woorde gee dat hy soos 'n profeet kan sê, so sê die Here. En dankie dat hy hierdie brief geskryf het vir die gemeentes daar in Klein-Asië in die tyd van die Romeine. En dat ons nou soveel eeue later hierdie selfde brief kan lees, die inleiding. En dat ons kan besef, dit is hoe wonderlik dit is, dat U wat die lewende God is, Jesus, U wat opgestaan het uit die dood, en aan die regterhand van God die Vader nou sit, dat U deur die eeue met U kinders praat en vir ons leiding gee, vir ons leer hoe die lewe in mekaar steek, wat ons kan verwag van die lewe, dat ons nie skrik en terugduins en wegvol vlug en in hoopie gaan sit en ja, onsself baie keer jammer kry nie. Maar dat ons besef, ons kan opstaan, ons kan leef met vrymoedigheid, met moed, want ons weet dat al gaan ons deur donker dieptes, U stok en U staf troos ons. U is by ons. En Here, dat ons kan weet, U is die Here wat is, wat was en wat kom. U is die Here, die koning oor al die konings. En Here, mag ons dit in ons tyd diep, diep in ons besef. Dat terwyl ons so dikwels magteloos voel, met al die magte en kragte wat inwerk op ons, en baie van die magte en kragte word deur mense soos ons aan die gang gesit, ons voel onsself baie keer magteloos om sulke kragte en mense te beïnvloed. Maar dankie dat ons kan weet dat ons is nie alleen in hierdie lewe nie. U wat die Here is, maak die hemel vir ons so 'n bietjie oop, ook deur hierdie boek, in hierdie oomblikke, dat ons kan weet dat U is hier teenwoordig deur die Gees. U ken elkeen van ons. U weet wat elkeen van ons omstandighede is, die uitdagings van wie ons te doen het. U weet watter invloed boosheid op ons het. En hoe ons dit soms nie besef nie en baie keer dit navolg. Help ons, Here, dat ons sal besef daar is 'n stryd tussen dit wat goed is en die boosheid. Tussen U en die duivel wat probeer om U mag by U af te neem. Ons beland in die spervuur.
Daarom bid ek dat ons nie sal twyfel oor ons verhouding met U as dit met ons swaar gaan nie. Dat ons nie sal begin wonder of ons op die regte pad is nie. Maar dat ons juis in sulke tye sal maak soos hierdie koor van Oekraïne. Dat ons sal bid, dat ons in die teenwoordigheid sal kom. Dat ons sal toelaat dat U ons die pad wys. En dat ons sal weet tussen ons en U is alles reg. Dit is die lewe. Dit is hoe die lewe op aarde is. Dit is vol swaarkry en leed. Daar is 'n stryd wat elke dag gestry moet word. Maar dankie dat U oorwin het en dat ons vanuit U oorwinning kan moed skep en krag put. Ons wag op U. Dankie vir U woord wat oop is vir ons. Wil U ook deur die Gees vir ons nou daarin begelei. En mag ons ook hiervan weggaan as mense wat deur U aangeraak is en bemoedig is. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. As 'n mens Openbaring 1 se eerste 3 verse gaan lees, dan sê daai verse vir ons dat Openbaring is 'n openbaring, is 'n apokalips. En sulke tekste wil altyd iets sê oor die toekoms, oor die eindtye. Maar in die eerste 3 verse word daar ook gesê dat geseend is die wat hierdie profesie van die Here, wat dit lees en dit hoor en dit aanvaar. Met ander woorde, Openbaring is terselfdertyd 'n openbaring, 'n oopmaak, 'n verligting van die tye waarna ons is en wat kom. Terselfdertyd is dit God wat aan die woord is. Dis 'n profesie. Johannes word iemand wat 'n spreekwys is vir die Here. Die Here praat met hom, hy openbaar en inspireer hom en Johannes praat nou. Dis die Here wat praat. En dan lees ons, dis 'n brief. Dis van Johannes. En hy skryf aan die 7 gemeentes in Klein-Asië. En in hoofstuk 2 en 3 noem hy hulle by hulle naam. Maar die afleiding wat ons kan maak is om by die 7 gemeente, daar was baie meer gemeentes, maar die getal 7 is betekenisvol in Openbaring, want dit is God se getal, dis 'n volmaakte getal. En daarom as hy aan die 7 gemeentes by die naam skryf, dan skryf hy eintlik aan die volledige, die hele kerk. En die hele kerk kan krag put uit hierdie Openbaring, hierdie profesie, hierdie brief van Johannes. Daar op die skerm, die 2 voetjies wat daar is Pergamum in Efese. Efese is aan die regterkant. En ons kan sien, dit was 'n wêreld van hierdie gemeentes wat vol was van ander godsdienste. Van die aanbidding van allerlei gode, hulle tempels was groot en indrukwekkend geweest. Wat ook in hierdie tyd gebeur het, is so 90 na Christus, is dat die keiser wat daai tyd aan bewind was, het met 'n keiserkultus begin. En oral waar daar stede was wat loyaal was aan die keiser, baie loyaal bewys hoe loyaal hulle is, het hulle ook tempels opgerig tot eer van die keiser. So keiser aanbidding was ook deel van die wêreld waarin hierdie mense beweeg, aan wie Johannes skryf. En dit het vir hulle baie swaar gemaak, want die lewe was vol godsdienst gewees, aanbidding gewees. As jy aan een of haar ambag behoort het, dan het jy die hele God gehad, en hy het gekyk dat die leerie skeer het, dat die beeste niks oorkom het, dat jy werk, jy gare nie breek. God, afgode was die hele tyd deel van jou wêreld gewees. En as jy skielik 'n Christen het wat ook 'n leerwerker is, nou bid hy vir God van Israel en hy bid nie vir die afgod van die leerlooierei nie, dan voel jy maar as sy skuld lei die leerskeer, sy skuld lei die gare nie gehou het nie. En dan begin jy hierdie Christene uitwerk uit die ambag uit waarvan jy deel is. Hy kry nie werk en stuur die kliënte na toe nie, want hy doen nie wat reg is nie, hy bid nie die afgod wat nodig is om hierdie loopbaan te sukses wees nie. So daar was 'n klomp ander gedagtes, wêrelde rondom hulle. En binne hierdie wêreld skryf Johannes vir hierdie brief om vir hulle te help om kop te hou, moed te hou, om ook later het hulle vervolging ervaar deur van die keiser, so dit was nie 'n maklike wêreld om in 'n Christen te wees nie. En hy groet hulle, nou normaalweg as jy 'n Griekse brief geskryf het, dan sê jy groete vir julle. En die Griekse woord vir groete en genade is baie na mekaar. Johannes en baie van die briefskrywers in die Nuwe Testament verkies daarom om nie soos die Grieke te sê groete vir jou nie, maar om te sê genade vir jou. Genade vir jou. En daarmee herinner hulle die gelowiges, dis waar ons as Christene se lewe gaan.
Ons het Christene geword uit genade. Uit genade uit het ons gekom van die koninkryk van die duisternis na die koninkryk van die lig. En daarmee saam vrede. Vrede. Ek het nou daar doelbewus daai prentjie daar gesit. Pax is vrede, Romana is van die Romeinse ryk. Dit was die eerste keer in die geskiedenis van die wêreld dat 'n mens op reis kon gaan as 'n handelaar. En die kans was goed dat jy aan die ander kant heel uitkom. Van die Romeine het uitstekende paaie gebou, hulle het garnisoene soldate oral langs die paaie gehad om die paaie te beskerm. Hulle het handel bevorder deur die feit dat hulle ordentlike paaie en veilige paaie vir die bevolking van die Romeinse ryk verseker het. Ewe skielik kon mense van oor die hele ryk reis en hulle goedere kry by die bestemming en gaan verkoop as gevolg van die Pax Romana, die vrede van Rome. Maar het die Christene geweet, dis 'n vrede wat afgedwing word met geweld. Julle weet nou Putin sê daar kan ook vrede wees in Oekraïne, maar ons sien nou hoe hy dit bring. Hoe bring hy verlossing daar stad toe? Hy skiet hom plat en dan regeer hy daar en hy dwing sy wil af en daar is 'n vrede. Dis die vrede van Putin. Dis die vrede van 'n autokraat, van 'n despoot, van iemand wat mense forceer om na sy wil te buig. En dit was wat Rome was. As jy Romeinse burger was, soos Paulus was, dan het jy baie voorregte gehad. Maar as jy nie Romein was, dan was jy uitgelewer aan die vrede van Rome, wat met geweld en met kruise langs die pad afgedwing is. Val in of sterf. Maar dis die vrede wat Johannes vir hulle wens, die vrede wat van God kom. Die shalom waarvan die Ou Testament praat, waar alles in plek is, waar niemand vir mekaar bang is nie. Nie ons vir mekaar of ons vir die Here nie. Nie bang is vir straf nie. Want die Here het sy vrede wat alle verstand te bowe gaan het hy vir ons gebring. Johannes sê vir hulle genade en vrede van God wat is, wat was en wat kom. In daardie tyd was daar ook hierdie uitdrukking gewees as jy oor die gode praat. Die gode is, die gode was en die gode sal wees. En daarmee het mense eintlik gesê die gode is vir my goed en as hulle maar net alles hou soos dit nou gaan dan sal ek baie tevrede wees in die toekoms. So as ek die keiser is en ek regeer, dan sê ek die gode is, die gode was, dis soos ek aan bewind gekom het en die gode sal wees. Hulle sal sorg dat alles bly soos ek dit nou regeer. Die status quo sal gehandhaaf word in die toekoms. Wat sê die Christene? Hy wat kom. Hy wat kom. En daardeur skep ons 'n verwagting dat die lewe is nie soos dit moet wees nie. Dit is 'n gedwonge vrede wat ons beleef. Ons is bang vir mekaar. Ons is 'n kompetisie met mekaar. Ons weet daar is lyding in hierdie lewe. Daar is dood in hierdie lewe. Ons wil hê dit moet net bly soos dit is en was sal wees nie. Ons het 'n verwagting dat God kom om nuut te maak, om anders te maak, om verlossing te bring, om trane af te droog, om mense te help dat hulle nie meer siek word nie, dat daar nooit weer dood is in hierdie lewe nie, dat die mag van sonde gebreek word, dat daar nooit weer 'n Putin sal wees, nooit weer nodig is om mekaar te skiet nie, om mekaar te vermoor nie, om kontrakte te skryf dat ons mekaar nie verneek met die kontrakte saam nie, dat ons regtig mekaar kan vertrou. Mekaar kan lief hê in die Here met ons hele hart en ons hele siel. Ons is nog nie daar nie. En daarom is die Here hierdie mense groet. Dan sê hy vir hulle my genade, my vrede. Ek wat is, ek wat was en ek wat kom na julle wêreld. Kom, julle kan 'n verwagting hê van my dat ek my genade en vrede al hoe meer en meer in julle lewens gaan bring. En van die sewe geeste voor sy troon. 7 het ek net nou gesê is hierdie volmaakte goddelike getal. En as 'n mens dink daar 7 gemeentes, dan word die Gees van God, ons weet nie of Johannes dit so bedoel het nie, ons verstaan dit so dat dit die drie eenheid is, God die Vader, God die Gees, God die Seun, en dat hier gepraat word van die Gees as die 7 geeste voor God se troon, dis deel van sy hemelryk, ons sit nou vir 'n oomblik gou in die hemel. Dat die Heilige Gees volmaak oral teenwoordig is tussen die 7 gemeentes, dat die krag, die lewe van God, dat dit by ons is deur die werk van die Heilige Gees. En dan natuurlik van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. 3 dinge word oor Jesus gesê. Ons word gegroet
met genade en vrede in die naam van God, die Gees en van Jesus Christus. En dan sê die Here deur Johannes vir hierdie mense wat 'n minderheidsgroep is, wat onderdruk word, uitgewerp word. Ons dink nie die vervolging was toe al so erg en fel nie, maar dit het later ook gekom onder Nero. Dan sê hy vir die drie dinge oor Jesus Christus. Dat Jesus 'n getuie is. Die Griekse woord vir getuie is waar die Engelse mater, martelaar vandaan kom. Dat in hierdie woord is daar klaar iets van ly as gevolg van jou getuienis. En dat ons kan hoor dat die mense van Johannes se tyd, hulle is ook getuies van die Here Jesus Christus, van die evangelie. En dat hulle kan hoor hoe naby die woord getuie 'n martelaar is. Dat en men sien dit in Jesus se lewe op aarde. Hoe hy die getuie was wat die evangelie na haste gebring het en hoe hy gelei het daarvoor. Hoe hy pak gekry het daarvoor. Die teenkanting teen hom, gekruisig is daarvoor. Maar hy was, soos die 2020 vertaling sê, 'n betroubare getuie van God. Hy het volhard. Aan die einde van Openbaring is dit juist die onderskeid. Dat Openbaring ons aanmoedig om ook sulke betroubare getuies te wees. Om nie uit te sak en die Here te verloon nie. Maar om voluit te bly getuig van die Here wat ook vir ons getuig het en sy lewe vir ons afgelê het. Jesus Christus is betroubaar. Hy het nie langs die pad uitgesak nie. Hy het nie geluister na die boosheid wat vir hom gesê het versoek God nie. Hy het sy oog gehou op die kruis in Jerusalem en hy het volhard betroubaar gebly getuig dat hy die verlossing moet bring en hy het dit gedoen. Maar hy is meer as dit. Hy is ook die een wat die dood oorwin het, wat nadat hy aan die kruis gesterf het, uit die dood uit opgestaan het. En daarom is hy nie net die getuie wat tot by die kruis volhard het nie, hy is ook die een wat opgestaan het. Die eersteling wat uit die dood uit opgestaan. Nie regtig nie, hy het ander ook opgestaan uit die dood uit. Maar hy is die eerste een wat opgestaan het om die dood vir altyd te oorwin. Om vir ons te sê, ook ons sal uit die dood uit kan opstaan. En dan die derde ding wat oor Jesus gesê word, in die tyd waarin Johannes skryf van die tyd van die Romeinse Ryk, eintlik die meeste aanstoot sou gee, is dat hier van Jesus gesê word, hy is die heerser oor die konings van die aarde. Daar was net een wat daai aanspraak gemaak het in die tyd wat Johannes hierdie brief skryf, en dis die keiser self, die Romeinse keiser. Rome met sy weermagte het ongelooflik uitgebrei in die rondom Europa, ook na by die ooste in Afrika. En hulle het baie lande en konings aan hulle onderwerp. En hulle het daai konings behou soos Herodes in Jerusalem ook. Maar oor daai konings, en daai konings het dit geweet, is daar iemand wat heers, en dis die keiser. En vir Johannes om dit te skryf, en dit uit te stuur na gemeentes in die Romeinse Ryk, en vir hulle te sê dat Jesus Christus, nie die keiser nie, is die heerser oor die konings, sou op sigself weerstand uit die Romeinse Ryk teen die Christene gebring het. Maar hoekom Johannes dit vir hulle skryf is omdat hierdie inleiding eintlik alles vir hulle al begin sê wat in die res van Openbaring uitgespel en beklemtoon gaan word. Die hele Openbaring brief wil vir gelowiges sê ons weet hoe intimiderend die Romeinse Ryk is. Maar die keiser van die Romeinse Ryk val ook onder Christus. Sy asem gaan hom ook verlaat. Hy is ook 'n mens. En bo daai keiser wat so indrukwekkend in julle lewens is Jesus Christus. Of die keiser dit weet of nie, hy is ook een van die konings oor wie Jesus Christus heers. En dan sê Johannes drie dinge van ons, van die gelowiges van daai tyd, maar ook van vandag. Drie dinge van ons. Hy sê dat hierdie God wat is, wat was, wat kom en wat oral teenwoordig is deur sy Gees. En wat 'n getroue getuie is tot in die dood, wat uit die dood uit opgestaan het, wat heers oor die konings van die aarde. Hierdie God, almagtige drie-enige God, het ons lief. As jy iets wil sê oor die verhouding tussen hierdie Here en ons as mense, sy kinders, dan is dit dat hy jou lief het. Hierdie God het jou lief. En elke persoon in daai Romeinse Ryk wat gelei het omdat hy 'n Christen is, kon heeltyd vir homself sê, dit gaan swaar.
Dit gaan verskriklik swaar met my. Maar die Here het my lief. Die Here is nie teen my nie, die Here is nie besig om my te straf nie, die Here het nie vir my vergeet nie. Die Here het my lief. Maar ek is nou in hierdie stelle stryd gewikkeld met die boosheid as wat hy was toe hy op aarde was. Dis nie 'n liefdeloosheid wat ek ervaar nie, inteendeel. Omdat hy my lief het, is hy hier, hy is by my. En hierdie God wat my lief het, het in Jesus Christus my van die sonde skuld verlos. Ek is vrygemaak as 'n kind wat deur God liefgehê word. Dis die tweede ding wat God vir my sê. Ek is verlos deur sy bloed van my sonde. Ek staan sonder skuld. Die ergste lyding wat ek moet ervaar is wat mense van buite af op my sit. Maar dis nie meer lyding binne my nie. Ek is nie besig om myself heeltyd te pynig oor my sonde en my liefdeloosheid en dit wat ek gedoen het aan ander mense en aan myself nie. Ek is vry. Ek is vrygespreek deur die bloed van Jesus Christus. En daai kan ek krag put dat ek kan nou fokus op die dinge om my. Ek hoef nie meer in myself hierdie beklei te hê met my persoonlikheid en my identiteit te wees ek en ek is sleg en ek doen dit sleg en ek sê 'n goeie pa nie en ek sê gee nie aandag aan dit nie en ek daai goeders ek is vrygespreek. Ek is wie ek is en Jesus het my vrygemaak en hy het my lief. En daarom kan ek nou die uitdagings hier rondom my kan ek hanteer want binne my het ek 'n vrede met alle verstand op hoewe gaan. En die derde ding wat die Here vir my sê is ek is 'n burger van die koninkryk van die Romeine of dalk maar net 'n slaaf of dalk minder. Maar ek is 'n burger van die koninkryk van God. En hoe ek 'n burger is deur 'n priester te wees vir die Here. Ja, in die Ou Testament was die priesters die mense wat afgesonder is en jy het geweet hulle is vir die Here, hulle is gekies vir die Here, hulle werk vir die Here, hulle is daar by die tempel. Ek kan my offer na hulle toe bring. Hulle sal die offer aan die Here gee, die aanbidding aan die Here. Hulle sal vir my sê, saam met my bid, hulle sal saam met my. Elke gelowige word iemand wat tussen die mense en God kan gaan staan. Elke gelowige is 'n herinnering aan die teenwoordigheid van God. Elke gelowige, dit wat ek nou ervaar het met daai koor wat sing, daai solis wat voorgesing het, is 'n priesteres. Sy is besig om God te aanbid en ek sien hoe sy dit doen en ek besef hierdie koneksie tussen haar en die Here. Sy bring die Here in hierdie wêreld in vir my om te sien. Ek sien nie die Here nie, maar ek sien aanbidding van die Here. Ek sien iemand in verhouding met die Here en dit spreek my aan dat ek besef maar die Here is ook hier by my. Ek kan hom ook aanbid. En dis waartoe ons geroep word, waartoe die mense in Johannes se tyd geroep is. Om daar waar hulle is, hulle werk te doen, maar terwyl hulle werk doen, ervaar mense hier, God is hier by hierdie mense teenwoordig. Hulle bid tot God, hulle praat met die Here, hulle bid hom, hulle ontvang raad van die Here, hulle ontvang krag van hom, hulle bemoedig mekaar, hulle help mekaar, hulle ondersteun mekaar in nood. God is hier by hierdie mense is. En dan die aanbidding van die Here, dat Johannes sê, dis die Here wat julle groet. En ek as Johannes saam met julle wil sê aan so God behoort al die heerlikheid en al die krag. Ons gee dit jou naam nie. Dit is syne. Ons bely dit net. Ons erken dit net. Dat die krag en die heerlikheid behoort aan hom. Tot in ewigheid. Van ewigheid tot ewigheid is hy God. Amen. En dan gaan Johannes oor onder die leiding van die Here. En die mense aan wie hy skryf weet van die hemelvaart. Hulle weet Jesus het opgestaan en hy is na die hemel toe. En nou trek Johannes die ander grens van Openbaring. In Openbaring, die boek, gaan dit nog baie gebeur dat ons tussen die hemelvaart en die wederkoms beweeg. Maar hier in die inleiding help hy al vir hierdie mense om te besef dis die tyd waaroor oor Openbaring gaan. As hy voortgaan om te sê, kyk, hy, hierdie Jesus, kom met die wolke, en al die mense, elke oog sal hom sien, sê die 2020 vertaling, ook hulle wat hom deurboor het, ook hulle wat hom nie erken het as die verlosser, wat hom doodgemaak het, ja, al die volke van die aarde, sal oor hom in selfverwyd weeklaag, hulle sal spyt wees as hulle hom sien kom, hoekom? Want hulle het hom verkeerd beoordeel, hulle het die punt gemis, hulle het die uitnodiging gemis, terwyl hulle gesien het dat hy sterf aan 'n kruis, nee wat, hulle sê hy het opgestaan, maar dis mos nou wollaar stories. Sy volgelinge, hulle offer op, hulle selfloos, hulle deel hulle goed met mekaar, is 'n swak lewe, jy gaan nêrens kom as jy dit doen.
Ons gaan liewerste agter die keiser aan. Glorie, eer om 'n Romeinse burger te wees, om ander lande te verower, om hulle te onderwerp, om hulle ons slawe te maak. Dan gaan dit met ons beter want ons het klomp goedkoop arbeid. Ons kies eerder vir die Romeinse pad. En deur die eeue het mense bly kies. Bly kies vir mense wat leiers is om hulle te volg teenoor Here, teenoor Jesus. En wat Johannes hier in die begin van hierdie boek al reeds sê, wat was dit die boek onderstreep geword, is as jy daai keuse verkeerd maak, as jy die fout maak om te dink en jy Jesus Christus te lig vind, as jy hom ook afkeer hierdie baksteen, dan sê Openbaring, daar gaan 'n dag kom. Dis seker, daar aan die einde staan dit, dis seker, God sê dit seker. Daar gaan 'n dag kom wat elke mens van daai fout gemaak het om Jesus te lig te skik. Om Jesus se uitnodiging van die hand te wys en te sê nee wat dis nie vir my nie. Almal van ons mensdom wat Jesus wegwys, gaan eendag sien hy is wie hy gesê het hy is. En hulle gaan in spyt weeklaag. En Johannes bemoedig die mense wat reg is, wat die uitnodiging van Jesus aanneem, nie uit hulle self uit om by die Heilige Gees te oortuig. Hy bemoedig hulle en sê, moenie dat die ander wat so sterk lyk rondom julle, en wat julle boelie, en wat het nag maak vir julle, en julle verwyd oor julle verhouding met die Here, moenie dat hulle julle ontstel nie. Sien die toekoms wat ook vir hulle wag, nie uit lekker kry het nie, maar as 'n werklikheid wat God ook vir jou kom gee vir. Die Here sluit hierdie paar verse af met die woorde oor homself, ek is die Alfa, die A en die Omega, die Z van die Griekse alfabet. Ek is die begin en die einde, ek is van A tot Z en alles tussenin. Ek is God. Ek is God, die allesomvattende, skepende, teenwoordige, hervormende, vernuwende, verlossende, versorgende. Ek is God. Daar is nie 'n wee wat op 'n ander plek sit. Ek omvat alles, ek is die Here, sê die Here God. Ek is die een wat is, en hy bevestig het weer wat was en wat kom, die Almagtige. In 'n wêreld waar daar mag is, mag deur soldate uitgeoefen word, waar daar weermagte is van die Romeinse Ryk, wat ander volkere se weermagte platvee, waar daar geheers word met mag en vrede afgedoen word met mag, sê die Here deur Johannes, my kinders, ek is die pantokrator. Ek is nie 'n despoot nie, ek is nie 'n autokraat nie, ek is nie 'n diktator nie. Ek is 'n God wat lief het. Maar mag alle diktators, alle autokrate weet, ek is die hoogste mag. Ek is die almag, die pantokrator. En wat 'n moed en krag moet elke gelowige skep uit die wete dat dit die Here is, wat op 'n donkie Jerusalem ingery het. Openbaring hoofstuk 1 tot 22 gaan oor die lewende drie-enige God wat gewen het, wat nou wen en wat gaan wen in die toekoms. Kom ons luister weer na daai getuienis van daai koor in 'n oorloggetuisterde wêreld. 'N paar 100 kilometer van hulle in Mariupol, hulle is in Kiev die naweek gewees met Paasnaweek, 'n paar 100 kilometer van hulle af, lyk hulle land so. I sing because I want to glorify God. Easter gives us hope that we will live forever with God. Singing, like probably nothing else, really unites us in our common or joint worship of the Lord. Мені здається, зараз як ніколи час взивати до Бога, співати і прославляти його ім'я, тому що в цьому наша сила. With the war celebrating the resurrection, meaning for us now life above death, good above evil. I don't know when finish my life, but I know that God and His Son Christ is with me. Ons wil die Here vereer, sê hulle.
Paasfees gee ons hoop dat ons vir ewig sal leef met God. Lof aan God is ons krag. Ons moet juist nou bid en sing. Met die oorlog om die opstanding van Jesus te vier, beteken vir my lewe bo die dood. Die goeie bo die bose. Die vrou wat laaste gepraat het, ek weet nie wanneer my lewe sal eindig nie, maar ek weet dat God in sy seun met my opstaan. Kom ons sing ook 'n lied vir die Here waarin ons sê prys hom die hemelvors op sy verhewe troon. Loof hom aan wie die hemel oor al hulde steeds betoon. Kom ons staan en sing ons hierdie lied saam. Die gemeenskap van die Heilige Gees sal met jou wees en bly. Amen.